Dit is my so lekker om vanoggend met Eugene Du Plessis gesels. Nou, hy is die hoofuitvoerende beampte van Airshift Aviation. Eugene, welkom hier by Grootplaas. Dankie, Mia. Dankie vir die kuier. Nou, mense noem my 'n gesoute joernalis, maar jy is al 'n gesoute vlenier. Vertel my 'n bietjie van jou agtergrond. Ja, dit het begin as 'n skoolkind plaas groot geword in die boerderygemeenskap uit Groblersdal uit. Ons het ligbespuitingsvliegtuie daar gehad en dit was altyd, daar kan baie dinge op die plaas gebeur, maar as die ligbespuiting gebeur, dan is ons buite. Ja. En ons kyk en ons voel en ja, dit is van daar af vlieglisensie gedoen. Ek was 'n handelsvlenier vir basis van die jaar 2000 af, tot en met so 4 jaar terug, 5 jaar terug, permanent. Ons het die besigheid begin 2012, ons het agtergekom, daar's 'n tekort in die mark vir boere om het vliegtuie te bekom. Ja. Dit is uitdagend. Waar begin mens? Ja. So, ons het oproepe begin kry, ons het wat ons noem 'n missieprofiel vir die ouens gebou het vir die boere. Ja, en dit is die kort van die deel. Jy het ook jou vlenierlisensie op hoërskool gekry. Was dit nie senitergend nie? Glad nie. Is dit nie so intens as wat ek dink dit is nie, want ek moet vir jou sê, as iemand nou vir my sê, ek moet dit nou aanpak, selfs waar ek nou is, Hoekom was daai passie so groot by jou gewees? Ja, soos ek sê, ek het weet met vliegtuie is maar 'n ding wat dis in jou in. Weet 'n vliegtuig is iets wat jy kan enige persoon kyk as hy ergens in die buitelug is en 'n vliegtuig kom oor, mense kyk op. Dit is jy leer van hoe vlieg 'n vliegtuig, wat gebeur om 'n vliegtuig in die lug te kry, maar dit bly elke dag. Dit is moeilik om te verstaan. Van jong tyd af, ek sê my eerste verkoop van 'n vliegtuig het ek basies van die koshuis af moes ek loop lughawe toe. Ek het 'n vlieglisensie gehad, maar nie 'n karlisensie nie. So hoe werk dit? Ja, daai jare het ons vroeg begin vlieg. Ek kon 'n lisensie kry op 16, 17 jaar. Ek dink dit het nou 'n bietjie verander met die wetgewing. Maar ja, dit was nou om 'n vliegtuig te hê, ek weet vir Jan Alleman, in normale sfere, is dit 'n statussymbool. Maar as ons kyk na vandag, is om 'n vliegtuig te hê in boerdery, as jy 'n boer is en jy het 'n groot boerdery, word dit gesien as 'n statussymbool? Nee, daar sal altyd 'n status wees. Party mense het groot bote waarmee hulle weet visvang. 'n Ja. Vliegtuig is, tyd is geld in 'n boerdery. Weet, ons het boere, die aanslag op ons boere en die uitdagings is enorm. So die mense diversifiseer deur byvoorbeeld 'n plaas in die Vrystaat, 'n plaas in die Limpopo. Ja. En siektes op vee, parasiete, stuur nie vir jou 'n kalender. Nee. Jy word nie ingelig dat dit dit gebeur nie. Nou. En as jy 'n veearts moet kry in die Vrystaat, jy weet van ons af in Pretoria, Vrystaat is hier in 40 minute met 'n weet jou gewone vliegtuig. Ja. Jy kan 'n veearts op die plaas kry in die oggend, want elke uur tel. Jy kan dan as jy 'n plaas het in Nylstroom, kan jy middagete op die plaas wees daar, gou 'n paar klappe uitdeel en dan weer terug huis toe, weet, kan aandete weer by die huis wees. Ek hou daarvan. Die paaie, ons weet almal is van so aard nou dat die wet van gemiddeldes is teen jou. Weet, so om te vlieg is veiliger, eerstens. Tweedens is die tyd. Dis 'n belegging. En dan ja, soos ek sê, met 'n missieprofiel wat ons vir die mense bou, ons begin met byvoorbeeld 'n boer en sê, hy wil Vrystaat toe. Hy wil dit binne 'n uur en 'n half kan doen. En hy wil 6 mense kan vat. Ja. Nou, dan begin ons die vliegtuie elimineer wat het nie kan doen nie en die wat het kan doen. Dan kan het so'n bietjie verander en hy sê die aanloopbaan is net 800 meter lang. Dan elimineer het weer 'n klomp vliegtuie. Ja. So op die einde van die dag sit ons met 3 of 4 moontlikhede. En ons lei hulle daardeur. Weet, ons stap 'n pad met ons kliënte. Hulle het nou die dag jong boer van TLI gehad. Ons loop al van 2011 af, saam met hom. Ja. Met besigheid met sy vliegtuie en sy koop en verkoop. En, ja, so, dis 'n pad wat ons stap met hulle. Mens kan met sekerheid sê, en ek weet daar's nie baie dinge wat mens met sekerheid kan sê in vandag se dae nie, maar met sekerheid sê dat dit raak meer en meer 'n noodsaaklikheid om iets soos 'n vliegtuig te hê. Ja. As mens, ek wil amper sê, ernstig is oor jou boerdery. Ja. Dit is nie net 'n lekker ding om te hê nie. Nou, ek wil by jou weet, wat is van die belangrikste aspekte wat bepaal moet word voordat
'n vliegtuig of 'n helikopter vir boerderydoeleinde aangekoop word? Ja, soos ek reeds gesê, dit is gaan oor die missieprofiel en dit moet pas vir wat die boer wil doen. Daar's 'n klomp goed wat ons adviseer oor. Weet van die lisensie begin wat vir baie boere 'n groot uitdaging is. Ek kan dit goed glo. Dit is gewoonlik 'n baie pynlike ding, maar as hulle daardeur is, dan wag ons vir die volgende stap. Dit gee ons tyd om te begin soek vir 'n vliegtuig. Ons sal byvoorbeeld nie adviseer om ek gaan 'n voorbeeld noem van 'n vliegtuig, 'n Beechcraft Baron, wat 'n 2-motorige 6-sitplek is nie. Die probleem met so iets is, jy kry jou lisensie en jy begin vlieg, maar die versekering het nou 'n sê, want hulle gaan jou nie verseker nie. Dis 'n komplekse vliegtuig. So ons werk gewoonlik, en ek gebruik die boerewee as 'n voorbeeld, 6-1-2. Weet, dis die Hilux van die vliegtuig. Oh. Weet, dis 'n 4-sitplek. Ek is seker almal verstaan dit. Dis 'n 4-sitplek. Hy kan enige plek in en uit vlieg. Hy kan groot vrag dra uit 'n verskriklike verryk afstand. So die Engelse sê tick the boxes, almal van hulle. En dan gewoonlik wanneer die ondervinding bietjie opkom en weet ek vat nou soos een van ons kliënte, dan is daar kinders by en dan met die vliegtuig groter wees. Ons sal daai nou weer verkoop na die volgende boer wat reg staan vir hom, en dan die huidige boer sal dan 'n groter een koop. Ek wil nou net vra, hoe goed is die tweedehandse waarde of die inruilwaarde van 'n vliegtuig? Is daai mark groot genoeg? Soos 'n trampolien. Ek meen, jou kinders is net so lank, so klein dat hulle trampolien wil spring, so ek is seker daai tweedehandse mark is baie gesond. Hoe lyk dit met vliegtuie? Dit is eintlik een van die beste beleggings wat mens kan doen. Dis direk gekoppel aan die randdollar of van die Australiese dollar of van die euro. Ja. Dit is vliegtuigpryse hou net aan opgaan. Dit beskerm ook gewoonlik jou teen die wisselkoers. Ja. So as jy 2 of 3 vliegtuie het, verkoop jy dit in dollars en by die ons lokale randdollar kan maak wat hy wil. Ja. So ek kan nie aan 'n voorbeeld dink van iemand wat 'n vliegtuig verkoop het vir minder as wat hy van betaal het nie. En baie 'n voorbeeld weer, ek gaan terug na die 6-1-2, ons het een ingevoer in 2011 met sy invoerkoste vir R638,000. Dit was duur daai tyd, maar hy is laas Desember verkoop vir R2.6 miljoen. Wat? So ja. Die koste, staskoste is verbonden aan 'n vliegtuig met dienste en goed jaarliks en die engine het 'n sekere leeftyd wat, maar ja, dit is absoluut. Maar dis wat jy nou genoem het, en ek dink daai konsep is maklik om te begryp, is tyd is geld. Ja. En in besigheid oor die algemeen is tyd geld, maar ek dink veral vir boerdery, hy tref net vir my amper sterker en harder, want soos jy gesê het, mens kan nie oral wees en partykeer moet jy. Dis nie jy wil iewers wees nie, jy moet baie vinnig iewers wees. Ja. So as ons kyk, ons sit nou in 2024 en van al die redes dat boere vliegtuie oorweeg en aankoop, wat sal jy sê is op die oomblik die aanloklikste rede? Ja, kyk. Kom ons vat 'n voorbeeld van jou mega boere, die groot boere. Hulle kan byvoorbeeld hulle boer teen die Limpopo. Ons weet almal die onderhandelinge vir die pryse en goederes gebeur hier by ons rond. So dit is tussen 'n uur en 'n uur dan sal hy hierso het gebeur. Sal daai groot boer het gewoonlik hulle eie spuitvliegtuie. Nou soos ek nou gesê het, siektes sê nie vir wanneer hy kom nie. En as jy nie jou eie lugbespuitingsvliegtuig het nie, staan jy in 'n ry. Ja. So helikopters, meeste van hierdie groot boere het ook is in die wildbedryf. Jy dinge moet nou gebeur. Ja. Dit kan nie volgende Woensdag nie en terug na tyd is geld. So vliegtuie maak dinge makliker en jy wanneer jy hom nodig het, het jy hom. Dis nie 'n wag nie. Nou jy kan vir my vra waar gaan kry mens mooi klere, sal ons fashion. En jy kan vir my vra waar koop mens lekker sop en alles. Maar waar koop mens 'n vliegtuig? Hoe bekom mense vliegtuig? Daai proses, dit is heeltemal op my vuurmaakplek. Ja, so dit is 'n uitdagende storie. Dis ook 'n ding wat ons assesseer vir die koper. So dit sal begin by as ons die missieprofiel gebou het en ons weet hierdie vliegtuig gaan die ding kan doen. Dan sal ons begin soek vir daai spesifieke vliegtuig. Sou ons hom kry,
vliegtuig het 'n baie ingewikkelde onderhoudsprogram. So dan tree ons onpartydig en ons kry, as die boer byvoorbeeld naby Secunda is, daar's iemand daar wat dienste doen op vliegtuig. Ons sal die vliegtuig met sy logboeke soon toe stuur en hy doen 'n inspeksie op die vliegtuig om seker te maak alles is gedoen en reg op die vliegtuig. Dan tree ons weer terug wanneer daai ding verby is. Hulle gee vir ons 'n verslag. Ons gaan terug na die vorige eienaar toe en dan probeer ons om 'n tafel sit en kyk as daar, en daar is maar altyd probleme of klein goedjies. Die onderhandeling en ja, bietjie dit en dat. En dan, ja, daar's finansieringsopties. Ons sal dan, wanneer die proses begin, is ons by die finansiering. Mm. Maar, ja, dit is maar ons oproep weg. Dis wonderlik. Sê vir my vinnig, wie kom julle achter dat daar 'n sekere ouderdomsgroep op die oomblik meer vliegtuie koop? Is dit die jonger manne of is dit die meer ervare boere? Soos, ek dink die uitdaging is... Hoe kan mens nie eintlik? Dit is amper, die uitdaging om 'n lisensie te kry is bietjie moeiliker vir die ouer boere. Ja. Die jong boere is, weet, hulle is besig. Hulle is ywerig. Mm. En hulle is gewoonlik die klomp wat die lisensies doen en die vlieger in die gang kry. En weet, soos 'n boerdery is, die paas en die oupas is so bietjie moeilik om te oorreed. En dis hulle werk om hulle te kry om... Ja. Maar ek seker hulle kry het reg, goed reg, nee? Hulle meeste van hulle doen. Die vrouwens is gewoonlik die moeilik is. O, is dit? Ach, ek glo dit nie. Ek glo jou nie. Hoorie, laastens, jy praat van finansieringsopties, want ek dink dit is belangrik om dit net te noem. Ja. Want ek ken nie iemand wat sommer net 'n vliegtuig kan koop nie. En vir alles mens na die finansiering kyk, dit gee mens gemoedsrus dat daar kan planne gemaak word. Nee. Yes, absoluut. Jy kan 'n vliegtuig maklik finansier. Ons het ook 'n proses wat ons met die boere volg is, wanneer die vliegtuig klaar betaal is, kan jy selfs die, as jy opgraderings wil doen, in instrumentatie of die engine of betreeksel binnenkant, kan jy dit ook herfinansier op die vliegtuig. So. Eugene, dit is geweldig interessant. Dankie dat jy vanochtend met ons kom praat het. Ek waardeer het, ek sien uit om jy met dit gesels. Vreselik, dankie.